Okay, so verlede week het ons gekyk na die skets van die parabool. Hierdie week gaan ons kyk na bepaal die vergelyking van die parabool. So kom ons sê hulle gee vir jou so 'n parabool soos daai enetjie wat ek nou sommer opgemaak het. So as hy nie volgens skaal is nie of daai punt is nou daar eintlik op 'n verkeerde plek, moet nou nie jouself te veel steur daarin nie. So onthou, jy het mos drie verskillende formules wat jy het om die vergelyking van die parabool. Jy het die ax kwadraat plus bx plus c, jy het die ax min p kwadraat plus q, en jy het die y is gelyk aan ax min x1 x min x2. So onthou, jy kan nou met enige een van hierdie drie formate werk wanneer jy die vergelyking van jou parabole bepaal. En partykeer dan help dit as jy op 'n spesifieke een werk. So my voorstel gewoonlik is, as hulle vir jou die draaipunt gee, nê? Nee, jy kan die draaipunt sien op jou skets, dan werk jy sommer dadelik met die draaipuntsformule. As hulle vir jou die twee x-afsnitte gee, werk dan met hierdie een waar jy die x-afsnitte daarso het. Want dit gaan dit net vir jouself baie makliker maak, want dan het jy eintlik net een onbekende waaroor jy moet bekommerd wees, en dit is jou a-waarde. En al wat jy nodig het is, as jy klaar twee van die waardes daar het, so sê nou maar jy het jou draaipunt, dan het jy sy x-koördinaat en jy het sy y-koördinaat, dan het jy net een onbekende. Hierso het jy die twee x-afsnitte, dan het jy net een onbekende. So al wat jy nodig het om dan die a uit te werk, is net een punt, een of ander punt op jou grafiek. En dan gaan jy jou vergelyking kry. So vir my onthalwe, omdat ek die twee x-afsnitte daarso het, maak dit net sin dat ek met hierdie formule gaan werk. So al wat ek doen is, ek gaan sit die waardes, my x-afsnitte wat ek gekry het daar, dan sit ek daarin. So dit is 1 en 3. So jy kan die getalle net so in daai formule gaan insit. Jy hoef nie nou te worry dat hy teenoorgestelde tekens moet hê of wat ook al nie. Want julle sal sien, as hulle dit vir jou in hierdie formaat gee, dan sê ons mos gewoonlik, okay, maar dan gaan die x-afsnitte die teenoorgestelde tekens hê van daai, so dit gaan nie 'n minus 1 wees nie, dit gaan 'n positief 1 wees. Dit gaan nie 'n minus 3 nie, dit gaan 'n positief 3 wees. So, maar wanneer jy hulle gaan insit, kan jy hulle maar dadelik net gaan insit, want sê nou maar dit was 'n minus 1, dan sou dit in elk geval x minus minus 1 geraak het wat 'n plus geraak het. So as jy dit gaan insit, hoef jy nie daaroor te worry nie. Dis net as jy die inligting uit daai formule uitkry wat jy vir daai twee dan teenoorgestelde tekens gaan gee. So sien julle, nou het jy drie onbekendes. Jy het die y, die x en die a. Maar onthou, hierdie y en hierdie x verteenwoordig enige punt op jou grafiek se x-koördinaat en sy y-koördinaat. So ek het nog 'n punt. So al wat ek nou gaan doen is, ek gaan sê, stel daai punt 2 min 3 in my grafiek. So dan in y se plek sit ek sy waarde wat 'n min 3 is. En in x se waarde sit ek sy plek wat 'n 2 is. En dan gaan werk jy hom net uit om vir a te kry, né? So is net eenvoudig die oplos, daai raak 1, daai raak min 1, so jou a is minus 1a, en dan val die minusse aan albei kante mos maar net weg. En dan asseblief, hulle vra bepaal die vergelyking, so jy kan hom nie net daar los, jy moet sê, dit wil sê, y is gelyk aan 3x min 1, x min 3. En as hulle vir jou sê, dit moet in daai vorm wees, of hulle sê die vraag was nie noodwendig bepaal die vergelyking nie, dit sê bewys dat die vergelyking hierdie was, en hulle gee hom in daai formaat, dan al wat jy gaan doen is jy gaan maal dan net daai uit. Okay, so onthou as jy uitmaal, jy maal eers jou twee hakkies met mekaar. So dis x kwadraat minus 3x minus 1x plus 3. En daai minus 1x minus 3x raak minus 4x. En dan gaan maal jy maar net daai 3 in. Dan gaan jy sien in elk geval, sien julle nou kom hy klaar in daai gewone formaat. So as hulle vir jou gesê het bewys, hulle het vir jou die grafiek gegee en gesê bewys dat sy vergelyking 3x kwadraat minus 12x plus 9 is, dis 'n baie algemene tipe vraag, dan doen jy dit maar net so. So jy gebruik nog steeds daai formule, maar jy aan die einde dan vereenvoudig jy, jy maal hom maar net uit. OK.